Fase 2, wat moet ek doen om my gawes te ontdek en te ontwikkel? Wel, ek moet die gawes leer ken. En op 'n manier is dit van toepassing, op 'n manier is dit nie van toepassing nie, maar ek gaan dit nou verduidelik. Ek moet die gawes leer ken. Paulus sê in 1 Korintiërs 12 vers 1, sê wat die gawes van die Gees betref, broers en nou susters, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. So ons moet ingelig bewys as 'n kognitiewe betrokkenheid. Ek moet gaan kyk daarna, ek moet dit opswat, ek moet dit leer en Paulus verduidelik dit ook. Nou, dis belangrik dat ons dit moet doen en maar wat belangriker is en dis wat laasweek se boodskap eintlik oor gegaan het en ek gaan nou net laasweek se boodskap opsom. Wie was nie laasweek in die kerk nie? Steek net gou op die hande. Okay, daar's 'n paar hande hier, hier's 'n paar hande hier, 'n paar hande daar. Agter daar deur, agter is 'n hand. Okay. So ek praat nou met julle. Okay, maar die ander julle kan ook maar luister as julle vergeet het. Okay, wie was laasweek hier maar het vergeet? Ek wil net sien. So laasweek het ons gesê daar's 'n wat? Hæ? Daar's 'n verskeidenheid van wat? Daar's 'n verskeidenheid van gawes. So die nou weet ek iets van die gawes. Daar's hoeveel gawes is daar? Daar's 'n verskeidenheid, daar's nie 'n vaste lys nie. Dis wat ons laasweek van mekaar probeer sê, die Heilige Gees kan enigiets doen met enige iemand. En dit moet ek verstaan, want as ek dit verstaan, is dit makliker vir my om bewus te wees hoe die Here gaan werk. So daar's 'n verskeidenheid van gawes, ons het vir mekaar gesê, maar daar's ook 'n verskeidenheid van daar's ook 'n verskeidenheid van bedieninge. En onthou julle het vir mekaar gesê, die bedieninge is die belangrike ding. Die gawes ondersteun die bedieninge. Met ander woorde, dit gaan eintlik by bedieninge is die diakonos. Onthou julle in die ou dae het ons gepraat van diakens. Nou daai woord diakonos beteken net 'n werker, iemand wat sy hande vuil maak, iemand wat betrokke is. So, as ek nie iewers betrokke is nie, as ek nie my hande gaan vuil maak nie, dan gaan ek nie gawes hê nie. Ek gaan dit nie kan benut nie. Ek gaan nie 'n plek hê om dit te benut nie. So dis waar ek begin. En toe het ons mekaar gesê daar's 'n verskeidenheid van okay, daar was 'n spesifieke woord wat ons gebruik het. Wat se werkinge? Kragtige werkinge. En onthou julle wat was die Griekse woord vir kragtig daar? Dit was nie dynamos nie, dit was energied. Energen. Onthou julle en toe klaar gepreek het, Pieter van Wyk, hy stuur toe vir my 'n boodskap en hy sê: "Johan, jy het so mooi gepreek, maar jy het hierdie illustrasie gemis." En toe sê ek so: "Ag, ek het die illustrasie gemis." En toe dink ek: "Nee, wag, ek het nog gepreek, ek kan dit nou inwerk." So en hy skryf vir my per WhatsApp en hy sê vir my: "Dink net daaroor. Dink net daar. Ons het hierdie gawes, bediening en werking. Hier kom 'n seentjie. Sy gawe was om te gee. Julle weet, gee is een van die gawes, né, om te gee. Party mense het en hulle kan gee. Daar's party mense wat hulle kan alles weggee. Daar's ander van ons wat sê, "Hoe doen jy dit?" Maar daar's party mense wat die gawe het om te gee. Dis hoe van hierdie bedieninge ontstaan. En hierdie seentjie kom en hy gee wat? Hy gee 2 visies en 5 broodjies. OK, wat gee dit voor? Hy gee dit voor vir die bediening van wat? Vir die maaltyd van die 5000 mense. En wat doen die Heilige Gees? Deur die Here Jesus, hy vermeerder dit. En hier is presies wat hier gebeur. Ek en jy bring ons gawe vir die bediening en wat doen God? Hy energize dit om dit baie te maak. Dink julle is 'n oulike illustrasie nie? Dankie Pieter, jy het my mooi gehelp daar. OK, so, net om dit weer op te som. Leer hoe dit werk. Hier's wat ons moet leer. Dit gaan nie oor die gawes individueel nie. Dit gaan oor hoe werk dit? Hoe skakel dit by mekaar in? So die gawes is die toerusting, die bediening is die operasie, die werk wat gedoen moet word. En dan kom die Heilige Gees en hy bekragtig dit sodat dit bonatuurlik gewerk kan word. Kyk gou-gou om jou. Kyk gou-gou om jou. Sien jy al hierdie mense? Sien julle al hierdie mense? Ek kan vir julle nou sê wat hier besig is om te gebeur. Wat hier in hierdie gemeente besig is om te gebeur is baie groter as my talente en my gawes. Ek sal 'n dwaas wees as ek my verbeel dat dit besig is om hier te gebeur het enigiets te doen met wat ek. Al wat ek gedoen het, ek was net daar waar die Here my wou gebruik. Hierdie is die werk van die Here en ek wil hê jy moet dit snap dat die Here wil my en jou gebruik. Hy wil vir my en jou toerus met gawes sodat ons die bediening kan doen, sodat hy deur sy Heilige Gees dit kan energize sodat 'n groot werk gedoen kan word, dat ons hierdie wêreld kan omkeer vir Jesus. Amen. OK. So julle het dit. Waarom is dit belangrik? Waarom hamer ek so hierop? Want as ons dit verstaan, as ons daai goed verstaan van hoe die gawes, die bediening en die Heilige Gees se werking inskakel in mekaar in, dan kan my oë oop wees in die gemeente op grondvlak. Onthou julle fase 1 is, wat moet ons doen met fase 1? Kyk op julle raamwerke. Ek moet inskakel. So wat doen ek nou? Nou as ek ingeskakel, ek is bewus van hoe die Heilige Gees werk, nou kan ek om my kyk in die gemeente wat besig is om te gebeur. Alraai. So, in julle boekies, nou doen ek sommer 'n advertensie. Peer,
bied woensdag aan die Bybelstudie hier aan, hy doen het online ook, en waar is Albi? Albi, ach Albi, sorry, jy moet net weer opstaan, ek is jammer. As jy 'n selgroep soek om in te skakel, Albi kan jou positioneer, om by 'n selgroep in te skakel, en so woensdag gaan doen ons die gawes van die gees, Albi, ek weet nie, ek is hierdie week op skrywersverlof, so ek weet nie heeltemal hoe julle daai les gaan hanteer nie, want dit is 'n lang, dit is seker om 83 bladsye net op hetself, want al die gawes is daar opgebreek, maar, hier is wat ek wil sê, gaan in jou boekie, gaan lees die gawes, want ons kan dit nie hier doen nie, daar is net nie genoeg tyd om alles hier te doen nie, maar gaan doen dit daar, is dit ok? Verstaan julle wat ek probeer sê? Ok.